Pas vir al die vriende, lyk my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien hoe my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel. Ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinate. Sas, brother. Bro, dis track. Hey you guys, welcome back to Robrin Reacts, mense. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like and definitely, mense, turn on your post notifications. Kyk hier, mense, baie dankie vir julle almal wat gesubscribe het, wil ek, dis wat ek eerstens wil sê. En dan wat ek ook wil sê is ek appreciate die support baie, mense. So ja, wat ek gesê het is Maandag, Woensdag en Vrydag 7 uur gaan ek van nou vanaf op die channel 'n video drop, mense. But anyway, ek het 'n special number vandag hierso, mense, soos julle kan sien met die thumbnail en allerlei dinge. Dis nie te sê Junior is hier weer hier, dat sy musiekie weer gaan verder gaan nie. Wel, ek het nuus vir julle, mense. Daar's nog klomp songs wat ek nog nie gecheck het nie. Ek het nou 'n reaction gedoen. Toe scroll ek deur Junior se channel om te check, hier. Kom ek kyk van wanneer af maak die man musiek. Mense, kom op Uitenhage Freestyle uit, mense. Die moment ook hy title sien, toe sien ek ook hier is 'n pic. Dit is 'n pic van Junior wat hy klein gewees het. En ek wag man, die ding gee my daai honest freestyle vibes, verstaan jy? Based op title. Check ek, wag man, kom ek check die ding. En dan record ek sommer 'n reaction van die number. So ja mense, long live Junior King, my bro. Ja. So ja mense, kyk hier, laat ek hier nog baie praat en let's get right into this video. Junior King, Uitenhage Freestyle. So let's get it, bro. Julle ken my al reeds, my bro. Julle ken my al reeds, die goat gaan nooit disappoint nie and I've been saying that. Hey, okay. Kom ek vertel jou gou 'n storie van 'n laaitie wat in Uitenhage bly. Hy was altyd distant, hom mentality was different, never even met his sisters fokke jippie jy. Hy was groot gemaak met 'n budget. Hy en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I always felt alone even though I got others, plus ek kon Brother. Hoor julle die number kou? Hoor julle die number? Hoor julle hom? Dis bro was special, my bro. Nou nog jy. Hy was. Kom ek vertel jou gou 'n storie van 'n laaitie wat in Uitenhage bly. Hy was altyd distant, hom mentality was different, never even met his sisters fokke jippie jy. Hy was groot gemaak met 'n budget. Hy en al hom cousins, I always looked at my uncles wishing that I had a brother. So I always felt alone even though I got others, plus ek onthou nog die tannie wat twee spanne gespan het. Sy was Mense, peep julle wat Junior hierso sê. Peep julle wat Junior vir ons sê. Die man vertel ons van hoe hy groot geraak het. Hoekom het julle nooit vir my gesê in die comments, kyk hy number nie, die spesifieke number? Hoekom het julle my nooit? Hoor hier, my bro, die man praat letterlik sy life story op die number. Peep wat hy man sê, sy tannie het twee spanne gespan. Like real shit, ghetto shit. Dis die goed wat ons deurgemaak het, mense. Dis die goed wat ons deurgemaak het, mense. Dis like raw van waar ek vanaf gekom het. Verstaan julle wat ek sê? Skaars, pad ons nodig elke sent in die wallet. By die tyd wat sy join toe kom, is ek diep in 'n slumber, but dis okay, sy het gegrind. Sacrifices in time, alles wat sy vir my gedoen het is a blessing in disguise. Ek was Peep wat Junior sê, alles wat sy vir hom wat Junior se Zali vir hom gedoen het, was 'n blessing in disguise. Peep julle wat die man op like iewers, ek weet nie waar het hy dit genoem nie, maar toe sy Zali het hom heeltyd dansklasse toe gevat. Né? Die Zali, as die Zali nie daai seed geplant het in hom nie, sou hy nie die mens gewees het wat hy hoe kan ek sê, sou nie die mens gewees het wat hy geword het nie. Verstaan julle? Dans wys en Junior het gemoer op die dans. Julle weet dit ook van self. Ek hoef nie met julle oor hy ding te stry nie. Ons het almal geweet wie moer het by dans ook. Ons het hy ding geweet. So peep wat die man sê, hy sê basically alles wat sy tannie vir hom gedoen het was a blessing in disguise. En kyk. That's so fucking true, man. Kak arm, maar dit nooit so gevoel nie. Ek was in die ghetto en almal het die kronie. Ouens karrel elke dag, die hoek is vol. Ouens stoot die, tydie. Pas vir al my vriende, lyk my laaste naam is Brady. Ek is moeg gesien hoe my familie sukkel. Promises van 1996, los ek al het in die middel. Ek is moeg van die bloody fucking system. Indoctrinate. Sas, brother. Bro, this track was released a year back, my bro. Hoe het ek op die number afgekom hier? Bro, ek het 'n feeling hier gaan gems uitspring. Hier gaan Danser tot 'n Rapper, wat se album is hy? Se deluxe version het ek nog nie geluister. Daar is soos vier nuwe songs. Ek het nog nie daai gedoen. Ek moet nog in daai ook spring, mense. So, hulle gaan nog Junior King reactions van my af kry. Ek dink dit is net reg, mense. Ek dink is regtig net reg om Junior se naam en sy musiek heeltyd in julle se ore in te sit. En is die kakmusiek en julle weet dit. Julle weet dit vir 'n feit en ek gaan seker maak ek gaan daai push vir Anno op die channel. Van Junior het vir my opgesit. Daai is wat klaar dat is. Junior was die mens wat vir my gepost het, wat gedink het om te sê ek sien die man, nee man, sien jy die man, hy het my altyd daai gegee van fuck man. Ek moet nie ophou nie, ek moet druk en ek gaan nie ophou nie. So ek gee meer alle respek. Ek gee letterlik alle respek. Ons het moer groot geverloor in die industrie. Ons het. Dis dit. 9 to 5 jobs and pushing it on the children. Ek is moeg na jou. Moeg van alles, moeg van al die pictures in die mall en die autographs. Kyk, you don't get me just fucking wrong. I enjoy the craft. It's just the judgment I don't like just because I dance. Okay. Daar's hy ding. Daar's hy ding. Hy praat Junior hy ding. Al die judgment wat ek kry net omdat ek dans. So basically wat julle maar gesê het is, ah, die man is 'n danser. Die man se musiek is nie ngani en die ding toe maak die manne vir ghetto en toe word ghetto fucking oral geluister, my bro. Kyk jy. Jy kan nie vir ghetto jou ore uitkry nie. En na ghetto, dit het nie daar gestop nie. Toe gooi hy man rook. Toe word dit nou pressure geapply en dit was gems gewees, mense. Ons het gems van music videos gekry. Ons het letterlik, ja, die boeta het meningwerk ingesit. He was bullied in high school, primary burns. It's no wonder he's insecure, he's just trying to learn. And Ons is 'n minuut en 14 sekondes, mense. Wat 'n kort number. So ja mense, kykie, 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 daai was 'n number van Junior King called Uit 'n Nagevreesel. I put it in my description, mense. Dis 'n number die. Wie wil wat sê op die ding? Dis 'n number. Die boeta het gespit. Die boeta het vir ons vertel waarvan af hy kom. Ons het Zali gegrind. Ons het Zali hom opgesit. Groot respek vir Junior se Zali. Groot respek, regtig. Hy sal het mening iemand groot gemaak wat like ambition het gepush vir dit like. Die man sê dit even hierso, ja, ek is moeg gewees dat my familie swaar kry. Asof ek of niemand die. Verstaan julle wat ek sê? Ek moet dit uit die storie maak van die hele se kassiese man uit die kroon nie. Dat is wat die man gesê het. Ja mense, laat ek nie nog baie praat nie. This is Robrin Reacts. Make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. Elke Maandag, Woensdag en Vrydag 7 uur gaan julle 'n nuwe video van my afkry, mense. Naweek rus ek, of weer rusie, ek prep vir die week. So hy het gaan doen, mense. So baie dankie vir julle wat tot nou toe gekyk het. Appreciate everything. So ja, I'm up. Let's. Okay. Die number, my bro. Different, never even met his sisters, fuck a yippie jy. Hy was groot gemaak met 'n budget. Hy het Bra. Nee, dis number.